Goeiedag Graad 7. Ons gaan vandag kyk na deling met breuke. En ek hoop regtig aan die einde van die video verstaan jy die reëls wat jy moet toepas wanneer jy met breuke deel. Voordat ons aangaan, is daar sekere dinge wat jy moet weet om met breuke te kan deel. En daar is sekere voorafkennis wat jy sal moet hê. Nou ek weet ons praat van deling, maar onthou jy nog ons het geleer dat vermenigvuldiging is herhaalde optel. So as ek vir jou die som gee, 4 maal 10, dan beteken dit 4 plus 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 4. Dit gee vir my 40. Nou kom ons kyk wat gebeur as ek 10 met 'n half maal. Dan is dieselfde, dit gaan wees 'n half plus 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 'n half. En dit gee vir my 10 oor 2, 10 halwes. Nou jy onthou dat daai lyntjie daar beteken gedeel deur die breuklyn. So daar staan eintlik 10 gedeel deur 2. Of as ek my breuk vereenvoudig deur bo en onder die lyn met 2 te deel, dan gaan ek kry 5 op 1. En 5 op 1 is gelyk aan 5. Dus kan ons sê dat 10 maal 'n half is presies dieselfde as 10 gedeel deur 2 op 1. Nou as jy mooi kyk na daai half en daai 2 op 1, sien jy dat die breuke is net omgedraai. En ons noem daai omdraai van die breuk, noem ons die resiprook. Wanneer die teller die noemer raak en die noemer die teller, dan noem ons dit die resiprook. So daarom kan ons sê dat 10 gedeel deur 2 en 10 maal 'n half is 5. Dit is presies dieselfde antwoord op 2 verskillende bewerkings. Nog vooraf kennis, onthou jy nog, dat wanneer jy deel, maak jy groepe. So as ek vir jou sê 10 gedeel deur 2, wat wil ek weet? Ek wil 10 julles, wil ek in 2 groepe opdeel en dan wil ek weet hoeveel is in elke groep. So kom ons sê, ek het 10 limoene en ek wil die 10 limoene in 2 groepe verdeel. Dan gaan ek, in elke groep, gaan ek 5 limoene hê. Nou wat gebeur as ek 10 deur 'n half deel? Kom ons kyk gou-gou. 10 deur 'n half is 20. Wat moet ek daar doen? Ek wil 10 julles wat ek in halwes wil deel. So verbeel jy 10 limoene wat jy elke een van hulle wil jy in die helfte deel. Hoeveel halwes gaan ek nou hê? So ek het nou vir jou hierdie, dis nou nie limoene nie, dis blokkies, maar ek het vir jou die blokkies hier gemaak. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 blokkies. En elkeen van hulle is in die helfte gesny. En dan sien ons dat op die ou einde kry ons 20 halwes. So 10 gedeel deur 'n half is gelyk aan 20. 10 gedeel deur 'n half is dieselfde as 10 maal met 2. OK, ons is reg vir aksie. Ons gaan nou 'n breuk deur 'n breuk deel. Nou daar's verskillende scenario's. Die eerste een wat ek vir jou gaan gee, is dit breuke met dieselfde noemers? Nou, dit is baie eenvoudig. As ek vir jou sê 5 sestes gedeel deur 1 sestes, wat wil ons daar weet? Ons wil weet hoeveel sestes het ons nodig om 5 sestes vol te maak. So, hoeveel sestes het ek nodig om 5 sestes vol te maak? Dus ek nou vir jou hierdie blokkie gee. Ek het 'n blokkie opgedeel in 6 ewe groot dele en ek wil weet hoeveel sestes is nodig om 5 sestes vol te maak. En soos jy kan sien, baie eenvoudig, daar is 5 nodig. 5 sestes nodig om die 5 sestes vol te maak. So die reël hier is, wanneer die noemers dieselfde is, hoef jy slegs die tellers deur mekaar te deel. So die reël, wanneer die noemers dieselfde is, kan jy net die tellers in mekaar deel. So 5 gedeel deur 1. Gee vir my 5. Volgende scenario, breuke met verskillende noemers. Nou jy kan hierdie in 'n aanpak op verskillende maniere. Die eerste manier wat ek gaan vir jou wys is deur die noemers dieselfde te maak. So ek gee vir jou 'n 3/4 gedeel deur 1/8. Wat wil ek weet? Ek wil weet hoeveel 8's het ek nodig om 'n 3/4 vol te maak.
Ek gaan dit weer vir jou verduidelik met behulp van my blokkie. Ek het hier vir jou 'n blokkie wat ek in 4 dele opgedeel het en ek het 3 dele daarvan ingekleur. So ek het 'n 3/4 ingekleur. Nou as ek hierdie blokkie daar deel en daar deel, dan het ek 8stes en dan sal jy sien dat hoeveel 8stes het ek nodig om dieselfde hoeveelheid toe te maak? 1 2 3 4 5 6. Nou hoe gaan ek te werk? Ek gaan nou te werk deur my nommers dieselfde te maak. Ek noem dit die langpad want as daar vreeslik baie deelwerk gedoen word, dan gaan jy vreeslik baie breuke en vreeslik baie bewerkings moet maak om hierdie nommers allemaal dieselfde te kry. So, ek gee vir jou 'n 3/4 gedeel deur 'n 8stes. Dit gee vir my ek kom by 6 8stes. Ek gaan nou verder gaan met die som. 6 8stes. Hoe het ek by daai 6 8stes gekom? Ek het gesê 3 maal 2 gee vir my 6 en ek het gesê 4 maal 2 gee vir my 8. So 3/4 is gelyk aan 6 8stes. En dan sê ek gedeel deur 'n 8ste. Wat het ons in die vorige skyfie gewys? Dat wanneer die nommers dieselfde is, hoef ek net die tellers in mekaar te deel. 6 gedeel deur 1 gee vir my 6. En ons gaan nou kyk na deling met breuke. En as jy nou alles wat ek vir jou in die vorige skyfies geleer het onthou, dan sal jy gesien dat wanneer ek met 'n half deel beteken het dieselfde as om met 2 te maal. Nou ons praat dan oor die algemeen praat ons van wanneer ons met breuke deel, van die hou, verander en swaai om metode. Ek hou my deeltal, ek verander my bewerkingsteken van deel na maal en ek swaai my deler, swaai ek om, my noemer word my teller en my teller word my noemer en daardie noem ek die resiprook. Nou, lekker fun manier om dit te onthou, is om te praat van die flip en maal methode. Jy flip en maal. So as ek vir jou die getal gee, die breeksom gee, 2/3 gedeel deur 4/9, hou ek my 2/3, ek flip my tweede breek, die breek na die bewerkingsteken, en my deelteken raak 'n maalteken. Ek flip en maal, die flip en maal methode. Nou, ons gaan nou 'n breek met verskillende noemers gaan ons in mekaar deel. Breuke met verskillende noemers. Ek noem dit die kortpad, want as jy verstaan, al die vorige skyfies verstaan, sal jy sien dat hierdie is eintlik maar wat jy elke keer moet doen. Dis maklik, leer dit en pas dit toe. Ek gee vir jou 3/4 gedeel deur 7 8stes. Nou moet jy hierdie breek herskryf deur die hou verander swaai om metode. Ek hou die 3/4. Ek verander die deelteken na 'n maalteken en ek swaai my deler om na sy resiprook. So 7 8stes word 8 7stes. So jy kan besluit of jy nou wil vereenvoudig of later. In hierdie kant gaan ek nou eers vereenvoudig. Ek gaan sê 8 gedeel deur 4 en 4 gedeel deur 4. Onthou wat jy bo doen, moet jy onder doen. So ek gaan nou uitkom by 3 op 1 maal met 2 op 7. En nou gaan jy alles bo die breeklyn met mekaar vermenigvuldig en alles onder die breeklyn met mekaar vermenigvuldig. En jy gaan by jou antwoord kom 6 7stes. Op die volgende skyfie gaan ek eers aan die einde vereenvoudig. Jy gaan sien ons gaan by dieselfde antwoord uitkom. So ek gaan sê eers aan die einde vereenvoudig. Ek skryf my som oor. Ek hou my 3/4, verander my deelteken na 'n maalteken en kry die resiprook van 7 8stes word 8 7stes. Nou gaan ek alles bo die breeklyn vermenigvuldig. En ek gaan alles onder die breeklyn vermenigvuldig. So ek het 8 maal 3 is 24 en 4 maal 7 is 28. En nou gaan ek vereenvoudig deur bo en onder die lyn met dieselfde getal, die grootste gemene deler wat 4 is, deel 24 gedeel deur 4, 28 gedeel deur 4, selfde antwoord 6 7stes. Nou
Deel gemengde getallen en breke met mekaar. Hou die volgende skyfie mooi dop. Jy mag nie gemengde getallen deel of maal nie. Jy mag nie met gemengde getallen deel of maal nie. Wat moet jy eerst doen? Slegs echte en onechte breke mag in breke vermenigvuldiging en een deelsom gebruik word. So jy mag nie 3 en 6 sevendes vermenigvuldig nie. Jy moet eerst daar die gemengde getal na een onechte breek toe verander. Alle gemengde getallen, soos bijvoorbeeld 4 en 3 vijfdes, moet na een onechte breek verander word voordat jy een deel of een maalsom met breke kan doen. En jy het ons nou al geleer om dit te doen, ek sal net vinnig weer daardoor gaan. Jy sê, die heelgetal maal met die noemer plus die teller op die noemer. En jou antwoord is dan in hierdie geval 23 vijfdes. Ons doen ons som, deel gemengde getalle in mekaar. Ek geef jy die som 3 en 'n 3 kwart gedeeld deur 1 en 'n half. En stap 1 is, jy met hierdie twee breke skryf as onechte breke. Die eerste een gaan wees 3 maal 4 plus 3 op 4 gedeeld deur 1 maal 2 plus 1 op 2. En dit geef my die nieuwe som 15 op 4 gedeeld deur 3 op 2. Dan gaan ek my methode gebruik, hou verander swaai om. Ek hou die deeltal, ek verander die deelteken na maal en ek swaai die deler, die 3 op 2, om na sy reciprook 2 op 3. Dan gaan ek bo en onder die lijn met mekaar vermenigvuldig, want die getalle is klein genoeg, so dit is nie moeilik nie, ek hoef nie eers te vereenvoudig nie. 15 maal 2 op 4 maal 3, en dit geef ons 30 op 12. Nou gaan jy kyk, kan ek hierdie breek vereenvoudig? Ja, ek kan dit bo en onder die lijn met hulle grootste gemene deler deel, namelijk 6, 30 gedeeld deur 6 geef my 5, 12 gedeeld deur 6 geef my 2, nou kry ek 5 op 2. Maar wanneer ons teller groter as ons noemer is, kan ons die breek nog eenvoudiger maak. Ons kan hierdie onechte breek na 'n gemengde getal toe verander en ons kry 5 gedeeld deur 2, die antwoord is 2 res 1. Die 2 word my heelgetal en die res 1, die 1 word my teller en ek hou my noemer. Ek hoop regtig jy verstaan nou die deling van breke. Onthou, jy mag nie met gemengde getalle deel nie en jy gebruik die hou, verander, swaai om methode. En breke is flip en maal. Onthou, flip die deler en verander die deelteken na maal.